Hallo, welkom by Farm Space, right? Ons is hier by die Toelie Genootskap en ek loop hier toe aan 'n ou bekende vas, Gousberg. Wanneer gou van Gousberg Toelies en hierdie daar is sy veiling en dit is in Bronkhorstspruit 1 Junie. Hy is baie nervous, hy het lanklaas veiling gehou. Ons gaan bietjie by hom hoor, hoekom verkoop hy van sy beste beeste, waarom, wat kan hy dan verwag en hoekom jy moet deel wees van hierdie veiling? Kom net ons aan, Werner, hoe gaan dit? Hallo, baie gedankie Emile Tinus. Jy is besig hier by Nampo, nê? Ja, dis wat ons doen. Wanneer sê gefaai, ons het so 'n paar minute voor ek met ander klip. Ek het laas gepraat met jou, ek koop regtig van jou beste vroulike diere wat op baie veiling gaan. Ek het jou gesweer jy moet. Ja. Sê vir my, wat kan die ouens verwag vir die veiling? Dis die ideale geleentheid om die beste toelie geniete te kan kry in die land. Die daar gaan 20 bulle te koop aangebied word, 15 oopverse aangebied word en 15 geregistreerde dragtige verse aangebied word. Al hulle teelwaardes is positief bo 100 en van die beste genetika word te koop aangebied by Gousberg op die 1 Junie. Okay, vanaand altyd as mens diere koop by 'n ander ou gaan dit maar oor 'n aanpassing op jou plaas. Jy soos in Suurveld Jy het so paar van die, galsiekte, denk ek. Galsiekte, jy het rooi water. Ja. Het jy hardwater? Ek het alles, ek het een vrou op die plaas. Ek het alles wat vir jou kan skade gee, is daar so op die plaas. Okay, goed, so die oud diere is aangepas in 'n suurwêreld, in 'n bosluiswêreld, so hulle kan met gerustheid reg oor die land koop en seker maak die diere gaan aanpas. Dit is maar hoekom ons studies boer, die toelie is maar bekend daarvoor om vir sy gehardheid en sy aanpasbaarheid natuurlik. So, jy kry toelies in Suid-Afrika, van Zimbabwe af, reg deur tot by Pietermaritzburg Bay is die toelies beskikbaar. Eren Koereman van die Kaap af, oral sal toelies. So, mens kan met 'n geruste hart die toelie enige plek in Suid-Afrika gaan neersit en hy sal vir jou goed presteer en vir die boer wins kan maak. Kyk, die kommersiële ouens kan kyk maar 'n paar lekker bulle wat op die veiling is. Dis van die kommersiële vir bulle wat kry vir die kommersiële mark en natuurlik het hulle baie lekker kommersiële diere. Maar jy sou uitkyk. Daar kom kommersiële diere op. Kommersiële dier en dit is altyd lekker toelies lig op die veld. Ja, jy kan baie hulle dra. Ja. Jy dra 700 diere 400 hektaar. Sapper so som. Jongs, mense glo my nie. Mense sê altyd ek praat nonsens, maar daar loop 800 diere op 600 hektaar. Okay, so ek is 'n bietjie uit, maar dis min of meer right wat met die toelie kan doen. So ouens, ja. Julle mis uit. Kom kry vir julle toelie bil. Dis die beste besigheidsverloot wat julle kan kry. Dis hy hou van besigheid doen. Wanneer ek sê vir jou dankie. Tinus, dankie. Dankie vir julle tyd. Okay, 1 Junie Bronkhorstspruit sien jou daar.